Goeiedag en baie welkom hier op 'n Saterdagoggend. Nou, ek hoop dit is 'n lekker dag wat vir jou voorlê. Nou, ons gaan so 'n bietjie saam kyk na jou identiteit. Hoe sien jy jouself en hoe beleef jy hoe God met jou werk in jou verhouding met die Here? Nou, ek gaan vir jou lees hier Psalm 40 vers 7, 8 en 9. Hy sê: U het geen behaag in slagoffer of spysoffer nie. Ore het u vir my gegrawe. Brandoffer of sondoffer het u nie geëis nie. Toe het ek gesê: kyk, ek kom, in die boekrol is dit my voorgeskrewe. Ek het lus, o my God, om u welbehae te doen, en u wet is binne in my ingewande. Nou hierdie skrywer Dawid skryf hier iets van God het vir my ore gegrawe. Hy sê wat is belangrik? Nie spysoffers of die wet of allerlei reëls en beginsels nie. Hy sê dis belangrik om te kan hoor. God het vir my ore ingegrawe en as ek kan hoor wat God sê, ek dink jy onthou ons skrifgie waarop alles gegrond is, hoor Israel, ons Here is die enigste Here. Alles begin by hoor. Jou vermoë om te kan hoor, dis jou identiteit. God gee aan jou en my die vermoë om sy stem te hoor. Hy sê, u beginsels is binne in my ingewande. Met ander woorde, ek lees nie 'n Bybel en lees 'n klomp wette en wonder wat dit beteken nie. Ek lees Bybel en ek hoor iets in my binneste. Beleef ek sy stem, sy liefde en hy praat binne in my en hy sê die effek van hoor gaan na lus toe. Ek het lus om u woord te gehoorsaam. Met ander woorde, dis nie 'n wet en is swaar en is moeilik en o, dis swaar om God te dien en môre is weer Sondag en ons moet kerk toe gaan. Nee, ek het lus om te hoor en wanneer ek hoor, het ek ook dadelik lus om gehoorsaam te wees. Kom ons sê dankie dat ons die vermoë het om sy stem te kan hoor. Hemelse Vader, dankie dat u vir ons ore gegrawe het en dit in ons binneste 'n begeerte losmaak om u te gehoorsaam. Dankie dat ons potensiaal is om te hoor en te doen dit wat u van ons vra. In Jesus naam. Amen. Onthou ook môre ons erediensttye saam, 9:00 en 17:30. Hoop ek sien jou daar en dan ook ons webtuiste www.als.org.za en daar kan jy saam met ons lewe met ritme. Goed gaan, sien jou môre.